Welkom terug in die groot ontbyt. Kombuis, is wat ek wou sê. Dis waar jy Welkom ontbyt. terug in die groot kombuis, as hy. Waar Tanya de Venter Beyker my vanoggend weer gaan inspireer om meer tyd in die kombuis te spandeer. Goeiemôre, Tanya. Môre, Jennifer. Wat maak ons? Kyk net Is hierso, ek sien klomp lekker dinge. Kan ons asseblief 'n oomblik neem vir Jennifer en haar houtlepel? Kyk, hierdie houtlepel laat my voel asof ek nou iets gaan roer of skep of ietsie. Ek raak nou lekker besig. En kyk, as jy soos ek is, wat dan nie noodwendig mal is oor die kombuis nie, dis waar Tanya dan nou intree. Vir ons 'n paar tips en tricks te gee. En al wat jy kort is 'n fancy pan hoender. Goed, maar jy hoef nie 'n fancy pan te hê nie. So kom ek sê vir jou, wat het jy vanoggend nodig? Wat ek vir jou wil hê, wat ek vir jou vandag wil leer, is om 'n een pot hoendergereg te maak sodat jy dit kan pak, in die oond druk en op jou boude voor die televisie gaan sit. Dit né? klink baie goed en minder skottelgoed. Dit is die groot ding. So ja, jy kan hierdie in stappe doen, maar hierdie gaan oor die skottelgoed en ek het nou hierdie op in bakkies gesit, maar dis slegs vir televisiedoeleindes. Okay, so jy By die hoef glad huis nie. het dit nou net hier op my plank gelê. Okay. Right. Ek het hierso 3 soetpatats opgesny. Ek verkies 'n soetpatat. Ek is baie lief vir 'n soetpatat. Jy kan ook 'n aartappel vat. Hoekom verkies jy 'n soetpatat? Baie gesonder as 'n aartappel. Okay, goed. Goed, so jy kan dit ook meng. Ek sal, as ek vir my gesin kos maak, maak ek laagies soetpatat, laagies aartappel, want die kinders verkies die aartappel, ek verkies die soetpatat. So niks stop jou om dit te meng nie. Niks stop jou nie. Dan het ek hier uie. Ek het lekker grof gesny. Ek kan sien ek het glad nie hierso by die Ek het nou net gesê dis nie baie netjies nie, maar goed. Maar ook is hierdie nou nie MasterChef nie. So en dan het ek pers eie en wit uie gemeng sommer net vir die lekker en die kleur, Hoekom sny jy dit so grof? Want ons gaan nou sien. Ons gaan dit O, nou in die pan okay, pak. goed. Jy gaan nou sien Okay, hoekom. volgende stap Die ding is, dan. dit gaan vir 'n uur in die oond en as jy jou uie te fyn gaan sny, gaan hy brand onder in die pan. Ah, okay. So jy wil 'n lekker sagte gekarameliseerde ui onder jou aartappels hê. Ons gaan hom in lae pak. Jy gaan Wat nou is die sien. rede vir die verskillende kleur uie? Net vir die mooi. O, net vir die mooi. Net Nie absoluut niks te vir die doen met mooi. smaak nie. As jy net pers uie in die huis het, vat jy net pers. As jy net wit uie het, vat O, jy net wit. okay. So en weet jy, as jy nou nie van uie hou nie, oh, is ek verskriklik jammer vir jou. Nee. Fransja Botha byvoorbeeld eet mos nie 'n ui nie. Ja, So maar hy ons praat kry nou nie oor sy persoonlikheid Hy kry nie nie. kos nie. Ja. Dan Timmy gaan so lekker. Hier's vir jou 'n takkie Timmy om te ruik. Kneus hom en ruik hom. Timmy is so lekker saam met 'n hoender. Ons gaan 'n klein sousie maak daarbey, maar kom ons begin. Ek gebruik my cast iron pan, want hy kan net so in die oond gaan. Ekskuus, het jy nou iets gesê daai kant? Ja, ek het soos 'n sousie maak, maar ons kom nou nou daarby. O, okay, wag, ek is nou by die Timmy gewees, dis baie Moenie lekker. stres nie. Goed. Heel eerste gaan ons lekker baie olyfolie ingooi. Nou, onthou nou, hierdie gereg gaan ons in die oond druk. Ons gaan hom nie roer nie. So jy moet seker maak daar's genoeg vog laat niks gaan brand nie. Okay. Eerste my olyfolie, dan gaan ek uie inpak. Oh, kyk, laat ek vir jou sê, daar's vir my niks so lekker soos 'n ui wat saam met hoender in die oond was Ek nie. weet, maar enige gebraaide ui, 'n ui maak my verskriklik gelukkig. Uie maak my ook gelukkig. Gekarameliseerde uie, rou uie, enige ui, nee, gebraaide Nee, uie. gebraai. Ek is nie Moenie mal oor gerou ui nie, maar ek sou ook enige kleur ook enige manier hoe dit gesny is, ek sal nie te vol fimies nie. Nou, ek gaan tog vir ingeval net nog 'n bietjie hier oorspuit, want ek wil nou nie 'n gebrande ui hê nie. Is dit verskillende? Nee, dieselfde ding, verskillende tegnieke. O, ek Die sien. een is net 'n bottel wat gooi, die ander is 'n bottel wat Maar spuit. dis Jy mag dieselfde. gooi ook as jy Okay, wil. Jy goed. hoef nie ietsie fancy te hê nie. Nou gaan ons ons soetpatats, ek het hulle het nou al bietjie bruin geword van die staan hier buite. Ons gaan hulle nou so inpak. In die bak. Nou hierdie gereg het 'n stoutigheid by en dis botter. O. So die botter gaan ons nou ook hier inpak. Jy gaan nou sien. Ek gaan nou weer. Ek gaan nou O, weer spuit. net vir ingeval. Want onthou, ek gaan hom nie roer nie. Hy gaan net staan in die oond. Okay. Dan wil ek ook hier gou 'n laagie sout oorsit. Ja, genoeg so smaak soos wat jy Soos daarvan wat jy daarvan hou. Ek hou nie van so baie sout nie. Ander mense love om net sout te proe. So, het hang dit af of jy nou dit gebruik vir aartappels gebruik, hoe baie sout jy oorgooi. Nee, dit te is ewe. nog steeds persoonlike smaak. Okay. Onthou, 'n soetpatat is wel soeter as 'n aartappel, né? Goed, jy kan ook 'n bietjie peper bygooi as jy Ja, wil. maar Jy kan selfs 'n bietjie aartappels besit. Gebruik altyd jou smaak. Gebruik dit wat jy het in jou huis. Goed, sien jy hoe lekker baie botter pak ek hierso? Ja, ek né? sien so, hoekom gebruik ons so baie botter? Omdat ek wil nie hê, ek wil hê dit moet lekker gaar kook in hierdie olie en botter. Ek wil nie hê enigiets moet brand nie en ek wil nie hê enigiets moet rou wees nie. En dis nie soos een blok daar in die middel nie. Dis Ek klein het blokkies spesiaal in oral. blokkies gesny, maar jy hoef dit nou nie in blokkies te sny nie. Jy kan letterlik ook 'n mes vat en 'n blokkie botter en so gaan. As jy nou nie spesifiek botter het nie, Dan vat jy nou maar jou margarien. Ek Okay, sal so jou jy nie mag, jy gaan nie Ek oordeel gaan nie. nie jou hier nou oordeel nie. Okay. Maar botter is duur, ek weet. So Gooi ons peper hier oor. Ons kan. Wil jy graag 'n bietjie peper Man, ek oorgooi? sal van hou as 'n bietjie peper het. Jennifer het gepraat. Dan luister ons. Okay. Baie dankie. Goed. Ja, kyk nou Sê net vir my daar. hoeveel? Oh, nee, ek kan nog 'n bietjie daar korter. Okay, goed. Daai lyk Vir goed. iemand wat nie sogenaamd kook nie, is jy baie bossie in die kombuis, hoor. Reg. En in die lewe. Weer eens, ek wil seker maak hier is genoeg olyfolie oor my gereg. Nou, Daai is gesonde olyfolie, ons hoef nie te worry nie. Reg, nou gaan ek my hoender oorpak. Nou, die een ding wat ek wel vir jou gaan sê, okay. Sit jou oond op 200 grade. Dan gaan jy jou hoendertjie wel, jy gaan nie hierdie goeters roer terwyl jy bak nie. Nee, terwyl dit nie oond is nie. Jy gaan wel halfpad deur oopmaak en jou hoender omdraai. O, Want jou okay. hoender kan nou nie vir hom, hy moet aan, ek hou maar van, ek sal in fact my hoender twee keer draai, want ek hou nie van 'n hoender wat nie aan al twee kante gebraai is nie. Nee, ek hoor jou. Kan jy die hoender so 'n bietjie voordat jy nou hierdie nommertjie welkom. doen? Kan jy hom so 'n bietjie pre-cook? Jy mag, jy kan hom in die braaipan braai. Maar my ding is nou ek is nou lui. Verstaan jy? So hierdie is nou die lui metode. Hy gaan net so in die oond ingaan. Okay, so Kyk. maar ek kon eintlik tegnies hom gou in die airfryer gesit het vir 'n paar minute. Absoluut. Sit hom vir 10 minute dan in die nie in. airfryer en dan nie in. Want jou hoender gaan vinniger gaar word as jou aartappeltjies. Dankie dat jy daai vir ons weggooi. Ja, nou lyk dit Nou mooier. gaan ek weer met my olyfolie hier oor en dan gaan ek 'n bietjie van my gunsteling hoenderspesery oorsit. Ag, daar's niks soos 'n hoenderspesery nie. Ek en jy gebruik dieselfde speserye. Hierdie een is, ons mag nie by Mart nie, maar hierdie is my favourite. Maar ek steek hom gou weg. Hoorie, ons moet vinnige sous maak, sê hulle, baie Nou, vinnig. hierdie gaan in die oond. Moenie die sous aan die begin al oorgooi nie. Ek vat sweet chili sous. Ek gaan hom nie in Afrikaans vir jou noem nie. Ek vat 'n bietjie soetmosterd. So kwartier voor jy die kos uit die oond uithaal, want onthou, suiker karameliseer. Suurlemoensap. So jy kan nie dit van die begin af opsit nie, want dan gaan jou hoender brand. 'n Lekker sojasousie. Enige sojasous van of jy kan 'n Worcestershire O, ja, daai ene. In plaas van die soja of saam met die soja? Ja. In plaas. So, in plaas van. Okay. Maar as jy enige sojasous het, hierdie gaan jy, ek gaan dit nie nou doen nie, want hy moet eers bak. En as jy hierdie nou al gaan opsit, brand jou hoender. Hierdie gaan so 'n kwartier voor die tyd, dan smeer jy dit lekker op jou hoendertjies. So onthou, jy gaan aan jou hoender werk tydens die kookproses, maar nie aan jou aartappels nie. So die hoender gaan jy omdraai, soos wat jy daarvan hou, sodat dit altyd kan rein is. Nou wanneer kom ons timie Ag, hier? ek het heeltemal vergeet van die O, timie. kan die Ek timie is nou al so hier inkom? jammer, Asseblief, ek die is timie is so jammer. belangrik, voel ek. Ag, maar ek is verskriklik jammer. En kyk, daar is niks soos, en met timie kan jy maar gil en geil en Kyk hoe mooi lyk dit al klaar. Ek sê jou, maar as dit nou nie rou was nie, kon ons dit geëet het. 200 grade, 'n uur. Maak seker jou hoender is uur. gaar en prik dan net met 'n vurk en maak seker daai aartappel is reg. Want niemand wil 'n rou Nog hoender eet een nie. ding, jy kan as jy sien halfpad sien hier en spuit, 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 spuit. Nooit te veel spuit nie, né? Het jy iets geleer? Ek het baie geleer. Ek gaan hierdie sommer gaan maak. Een pan, baie maklik. Haha, dankie Tanya. Mooi. Dis dan net vir ons kombuissegment en daar is ek nog geïnspireer. Ek hoop jy ook by die huis. Net hierna praat ons oor musiek.